Ek is Jacques Parsons en ek is 'n besigheidsman hier in Bloemfontein. En dis Sumari Schoeman, sy is my verloofde en ons deel hier nou 3 jaar Engelse ballonne. En ons het nou vir klein William Wallace ingevoer uit Saterdag arriveer van Engeland af. En ek wil weet, wat maak hierdie hondjie so uniek? Is sy gene waaruit hy kom. Sy oupa was 3 keer die ballon van die jaar in Engeland gewees en sy pa is 'n Engelse kampioen. Die prys van die honde is nogals hoog. Plaaslik is hulle nie so duur nie. Hier betaal jy vir 'n klein hondjie so tot van 8 tot omtrent 15 000 betaal jy, maar oorsee jou tophonde is baie baie duurder. Dis maar net die ander gene wat hulle het, die beste gene in die wêreld wat hulle het. En wat gaan julle nou met hierdie klein ou William Wallace doen? Ons gaan hom mooi oppas en dan gaan ons kyk of ons op 9 maande kan KI met hom, en dan die eerste ding wat ons sal doen is ons sal saad berg van hom, laat ons in die toekoms kan, as hy iets oorkom, laat ons van hom saad het. En dan gaan ons hom baie selektief op tewe in Suid-Afrika gebruik. Maar ek hoor hy kan nie nou al verseker word nie. Ek dink baie mense is bang as hulle so versekering het, dan sal jy die hondjie iets aandoen om miskien versekering geld te kry. En julle sien seker baie uit om met hierdie dingetjie te teel, jong. Baie, ek dink hy gaan vir die Suid-Afrikaanse ballonde gaan hy baie doen. As jy kyk, sy voorpootjies is baie dik, kort en dik, en dit het ons miskien 'n bietjie 'n probleem in Suid-Afrika met die honde hier. So is die kort dikker wat die Engelse praat van bone. Hy gaan 'n ongelooflike kop hê. As hy so klein, hy klaar baie pragtige kop, hy het breë skouers aan hom, hy loop agtertoe, loop hy heeltemal wat hulle sê die pear shape. Hy het 'n pragtige stertjie aan hom en as jy kyk na sy beweging, hy beweeg 100%.